Jou daaglikse CLF inspirasie. Wanneer kom die Here? Julle weet self maar al te goed dat die dag van die Here onverwags kom, soos 'n dief in die nag. 1 Tessalonisense 5 vers 2. Die mense van Tessalonika het goed geweet dat die Here weer sal kom. Hulle het eintlik verwag dat die Here enige dag sou kom. Daarom vra hulle vir Paulus: "Wanneer kom die Here dan?" Paulus moes vir hulle herhaal dat niemand weet nie, maar dat dit onverwags sal gebeur. Hy gebruik die beeld van die onverwagse koms van 'n dief in die nag. Want niemand weet tog wanneer 'n dief sal kom om in te breek en te steel nie. So het ons ook al uit die Bybel geleer dat die Here weer sal kom om sy kinders te kom haal. Ons praat van die wederkoms. Omdat ons nie weet wanneer dit sal wees nie, herinner Paulus ons daaraan dat ons elke dag gereed moet wees vir die Here se koms. Ons moet so lewe dat wanneer hy kom, hy sal vind dat ons besig is met sy werk. Dan kan ons saam met die Here vir ewig in die hemel gaan woon. Kom ons bid saam. My Vader in die hemel, help my om elke dag gereed te wees vir u wederkoms. Amen.